Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. Hierdie week kyk ons na les 8 om versukses te beplan vir 18 tot 24 Februarie. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Kolossense 3 vers 23 en 24 en dit lees soos volg. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3:23 en 24. Ek lees weer. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3 vers 23 en 24. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n week waarin ons hierdie les kon saam bespreek, wat dit wat ons alus hier uit kon geleer het en Heer, dit wat ons vandag ook gaan leer. Ek wil bid Heer dat U soos in die week ook vandag hierdie woord op ons harte sal skryf en ons help om dit toe te pas in Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom by ons bespreking van ons les vir vandag, ons laaste les vir hierdie week, Vrydag 24 Februarie. En ons het twee vrae vir bespreking. Maar voordat ons gaan na die vrae van bespreking, is hierso iets wat genoem word in die boek Opvoeding bladsy 267 wat gaan oor die keuse van 'n beroep. En dit sê so, en kykie wat 'n so goeie raad is vir ons kinders is wat nog op skool 'n besluit kan maak van die beroep wat hulle wil volg. Let's see so ons moet God se plan vir die lewe versigtig navolg om ons beste te lewer in die werk wat byderhand is om ons weer aan God oor te gee en om op die aanduidings van sy voorsienigheid te let. Dit is reëls wat veilige leiding in die keuse van 'n beroep verseker. Baie goeie raad vir ons jong mense wanneer hulle dink aan wat se beroep hulle graag wil volg. Natuurlik, die les het ook gepraat van om 'n beroep te hê is waar voor jy 'n passie het en dat jy daardeur dan geld kan maak, is natuurlik die ideaal en hulle het die die voordeel om jonk al te kies om in daai rigting in te gaan. Maar kom ons kyk na ons vraag vir bespreking. Die eerste vraag lees soos volg. Hoe definieer ons as Christene 'n suksesvolle lewe? Wat kan die verskil wees tussen wat die wêreld as sukses definieer en wat ons ideaal gesproke moet doen? Nou natuurlik, wanneer die wêreld sukses om um, definieer. Definieer dit net oor dit wat hier op die aarde is en wat op die aarde gebeur. Ons fondasie is nie op die aarde nie. Ons fondasie is in die hemel. En sukses word vir ons gedefinieer in wat hierna gaan kom. Want hierdie toor, kortstondig in vergelyking met die ewigheid is die lewe wat ons hier op aarde het niks daarmee in vergelyking nie. So om ons fondasie eerder op die koninkryk van God te bou is soveel meer stabiel um, as die dinge op die aarde wat in elk geval net vernietig gaan word op die einde van die dag. Hier is 'n aanhaling wat ek baie graag vir ons wil lees en ons um, ons vind dit hierso in uh opvoering bladsy 145 wat sê geen sake onderneming of lewensplan kan gesond of volledig wees wat net die korte jare van hierdie teenswordige lewe behels en vir die eindlose toekoms geen voorsiening maak nie. Geen mens kan 'n skat in die hemel bymekaar maak sonder om te bevind dat sy lewe op aarde daardeur verryk en veredel word nie. So 'n mens se lewe, selfs op die aarde, kan verryk en veredel word, soos die geval met Johannes die Doper, want dit vra hierso. Byvoorbeeld dink aan Johannes die Doper. Hoe sou jy sy lewe wat in skonde in die tronk geëindig het definieer en dit alles as gevolg van die griller van 'n bose vrou. Sou jy dit suksesvol noem? Watter rede kan jy vir jou antwoord gee? En ek hoor graag van u in die kommentaar gedeelte onder. Asseblief gesels met ons en deel u idees met ons. En natuurlik in vraag 2 gaan hierdie antwoord bietjie meer ga A, a beantwoord word. So ek wil vir hom ons moet gaan na vraag 2 toe. En vraag 2 sê: Hoe verduidelik jy die feite dat daar baie suksesvolle mense is wat glad nie die Bybelse beginsels oor rykdomshantering of die lewe oor die algemeen volg nie? So dit is 'n baie goeie vraag en en en, en die skrywer van Psalms vra dit en ook koning Salomo het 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 het, het hierdie ding kon het dit klein kry nie dat goddelose mense so suksesvol is en goeie lewens het, hulle wat nie in die weë van die Here wandel nie. So dit is 'n baie moeilike vraag om te beantwoord en ons sal eendag sal hierdie vraag wel beantwoord word as ons nie nou antwoorde kry nie. Maar as 'n mens na die lange duur van 'n persoon se lewe kyk en hulle hele lewe tot die dag wat hulle alsaam uitgeblaas het en ons ken al die dinge wat agter die gordyne is, dan sal ons meer verstaan waaroor al hierdie dinge gegaan het want baie van hierdie mense wat so baie suksesvol is wat gorolose mense is hulle maak dit moontlik vir kinders van die Here om 'n werk te hê, om inkomste te hê. Dis net een opsig. Maar kyk wat vra die vraag verder sou dit was nog gewees hoe verduidelik jy die feit dat daar baie suksesvolle mense is wat glad nie die Bybelse beginsels oor rykdoms hanteering of die lewe oor die algemeen volg nie of wat van hulle wat probeer om dit te doen en nie daarin slaag nie, dalk word hulle siek of rampte treffele. Hoe moet ons hierdie situasie verstaan? Wel, as ons kyk na die verhaal van Johannes die Doper en ons kyk na die verhaal van die ander gelowiges die helde van geloof waarvan ons lees in Hebreërs 11 vers 16 tot uh wel skie Hebreërs 11 vers 16 vers 25 vers 26 en vers 35 jy kan die hele Hebreërs 11 gaan lees en dit verduidelik dit so mooi maar ek net hierdie gedeelte is om die pantoort te dra dit sê maar nou verlang hulle na 'n beter een dit is 'n hemelse daarom skaam God om nie vir hulle om hulle God genoem te word nie want hy het vir hulle 'n stad berei so Die gelowiges, die kinders van God wat nie nou rykdom en sukses in hierdie wêreld kry nie, as hulle aan God soos Johannes se koninkryk vashou, al verloor hulle hulle lewens as gevolg daarvan, God het vir hulle 'n stad berei wat tot in ewigheid sal bestaan. Kyk waar sy Hebreërs 11 vers 25 en 26. Omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word, praat ons van Moses, saam met die volk van God as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê en die smaat van Christus groote rykdom geag het as die skatte van Egipte want hy het uitgesien na die beloning en dan vers 35 van Hebreërs 11 vrou wat hulle dode deur opstanding teruggekry en anders is ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie om 'n beter opstanding te verkry ek die fondasie van ons van 'n suksesvolle lewe lees ons hierson opvoeding bladsy 137 wat aan die fondament van sake integriteit en van ware sukses lê is die herkenning van God se eiendomsreg. Die skepër van alle dinge, hy is die oorspronklike eienaar. Ons is sy rentmeesters. Alles wat ons het is 'n pand van hom om volgens sy opdrag aan te wend. En vra God ons om dalk klaar toe kom sonder al die rykdom en die gemak van die wêreld. Die reg om in die gemak van hierdie wêreld kan nie opmeet teen die, die rykdom en die heerlikheid en die luksus en die genot en die vreugde wat ons gaan geniet op die nuwe hemel en die nuwe aarde nie tot aan alle ewigheid sonder dat enigiets of enigiemand dit van ons kan wegneem wat God self gaan met ons wees ons gaan saam met hom op hierdie aarde gaan ons woon en ons gaan saam met hom die heelal verken ons gaan saam met hom op sy troon sit soos wat Jesus vir ons beloof het. Soos wat hy op die Vader se troon gaan sit, dit so gaan ons saam met hom op sy troon sit en ons gaan alles beerwe. Niks op hierdie aarde is werd om dit op te gee nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot belofte wat U vir ons gee. U gaan ons vir ons plek te berei. En as u gegaan na vanse plek bereik kom u weer, dan sal u ons neem sodat ons kan weet waar u is. En ons tot in ewigheid Vader in 'n volmaakte heelal gaan woon waar sonde en die vloek ons nie kan terughou nie. Dankie ons Here vir hierdie keuse wat u vir ons gee. Help ons Here om daai keuse reg te maak. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie alles saam. Ons is geskakel vir hierdie week se les. Tot volgende keer. God se rykese.